In hierdie week se propvol episode gaan kyk ek bietjie na wat moontlik vir vleispryse vir ons voorlê vir die res van hierdie jaar, hoekom hoendervleispryse skerp kan daal van nou af, en dan gaan kyk ek ook hoekom mieliepryse die skerpste daling in 1 week sedert 2008 gehad het laasweek. Als hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en welkom by 4 Julie 2023 se AMT Standard Bank Graan lewende hawe oorsig, als natuurlik moontlik gemaak deur Standard Bank, Nile.ag, halfway Toyota Otri en Zimmatic bespreekstelsels waar sonder hierdie inligting nie moontlik sal wees nie. Gaan besoek ook gerus ons webtuiste op aimtrends.co.za en kry die nuutste pryse, inligting en gedetailleerde verslae daar. Jy kan ook die video's op YouTube en Facebook gratis geniet of een van ons WhatsApp groepe natuurlik by aansluit. Maar met dit genoem, kom ons gaan kyk wat het in die markte gebeur die afgelope week. Die rand verswak die afgelope week na R18.85 per Amerikaanse dollar. Hoë risiko in die markte het beteken dat daar groter aanvraag vir die dollar was en dus die wisselkoers laat verswak het. Die Brent oliepryse bly sywaarts en plaas verskeie faktore steeds druk op hierdie pryse. Hierdie faktore sluit in lae vraag vanaf China, 'n moontlike resessie wat in Amerika vir ons voorlê en dan ook goedkoop uitvoere uit Rusland en Iran wat als nou die oliepryse laag hou. Maar OPEC en Saudi-Arabië beperk steeds produksie en kan dit beteken dat ons moontlike hoër oliepryse oor die derde kwartaal van hierdie jaar kan sien. In die vleisbedryf het speenkalfpryse verder gestyg die afgelope week met die nasionale gemiddelde prys 3% hoër op R32.36. Die A23 karkasprys daal na R49.04, maar ons sien dat gemiddelde pryse na die einde van laasweek so hoog soos R51.75 was. Die C-graadprys bly egter sywaarts op R44.79. Daar is nie veel wat die slagpryse kan laat styg op die oomblik nie, met vraag wat steeds baie beperk is. Ek dink egter dat pryse kan stabiliseer op hierdie vlakke oor die volgende maand of 2 met klein prysstygings wat wel moontlik is. Die speenkalfpryse kan ook opwaarts neig soos aanbod heel waarskynlik minder gaan raak oor die volgende maand of 2. Die produsente melkprys het verder gestyg en verhandel nou op R7.63 per liter. In die skaapmark het die gemiddelde stoorlamprys vir merino tipe lammers bly styg en verhandel nou op R42.97 per kilogram met sekere pryse reeds so hoog soos R44.50. Dorper tipe lammers het egter laasweek sywaarts gebly op R39.09. Die A23 karkasprys styg na R88.67 terwyl die C23 prys gestyg het na R65.11. As ons na historiese tendense gaan kyk, dan bereik lam- en slagpryse tradisioneel 'n hoogtepunt tydens Julie elke jaar, waarna dit weer in Augustus gaan daal. Ek dink dus, ons kan nog bietjie hoër pryse oor die volgende 4 weke verwag in die mark, maar weer laer pryse vanaf Augustus tot November van hierdie jaar. Australiese wolpryse het laasweek met ongeveer 1% gedaal met laer globale ekonomiese groei wat steeds as die rede voorgehou word wat kleiner vraag veroorsaak en dis ook nou druk op hierdie pryse sit. Hoendervleispryse daal verder met die gevriesde hoendervleisprys laer op R33.84, die varsprys daal na R33.91 met die EQF-prys laer op R32.20. Relatiewe goeie nuus is dat ons steeds bo die vorige 4 jare se pryse verhandel, maar ek voel ons kan nou 'n skerp daling in pryse sien oor die volgende maand met Juliepryse wat tradisioneel 6% laer was as Junie maand se pryse oor die afgelope 8 jaar. Hierdie pryse kan op 'n laer vlak bly in Augustus en dan moontlik weer styg soos ons na die einde van die jaar beweeg. Varkpryse stabiliseer met die gemiddelde prys op R28.95, die spekvarkprys ook op R98.95 met vleisvarkpryse op R29.13. Die nuutste worsvarkprys bly op R23.88. Hierdie pryse behoort in Julie 'n laagtepunt te bereik as ons na seisonale tendense natuurlik kyk, met beter pryse wat weer vanaf September tot Desember verwag word vir hierdie jaar. Bokpryse het gemengde resultate gehad met die kleinbokprys wat styg na R59.26, die grootbokprys styg na R46.12
terwyl bokoeipryse ongelukkig daal na R41.02 per kilogram. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Standard Bank, Nile.ag, Toyota Ottery en Zimmatic besproeiingsstelsels. Nile se aanlyn mark maak dit moontlik om direk by Suid-Afrika se voorste produsente te bestel. Produsente kry die voordeel van beter prysdeursigtigheid, laer kommissies en vinniger betalings. Leer meer oor Nile.ag op hulle webtuiste www.nile.ag en laai sommer hulle nuwe app ook af. Vir die beste Toyota pryse in die land, kontak Toyota Ottery se handelshoof Andrew Wiem direk. Hy sal jou help met vinnige en betroubare diens vir die Toyota van jou keuse. Kontak hom sommer nou op 083 457 8057. In die graanmark sien ons tans baie interessante bewegings met mieliepryse wat skerp daal en dan ook die koringpryse aftrek, maar terselfdertyd kry oliesaadpryse geweldige ondersteuning. Die wit mieliespotprys daal na R3.505 terwyl die Septemberprys daal na R3.594. Die geel mieliespotprys daal na R3.580 terwyl die Septemberprys gedaal het na R3.675. Hierdie daling word nou gedryf deur reën wat wel begin val het in Amerika se Cornbelt, maar ek dink die groot afwaartse drywer is dat daar baie meer hektare na mielies toe geskuif het, wat dan ook baie hoër produksievlakke beteken. Hierdie hektare is natuurlik weggevat van sojas en al kry Amerika 'n rekordoes oor hierdie komende seisoen, gaan hulle steeds net by die vraag uitkom. En dit lyk egter nie of hulle sulke goeie oeste gaan realiseer met die droër beursomstandighede tans nie. Die sojaspotprys het dus skerp gestyg oor die naweek na R8.400 met die Septemberprys wat styg na R8.547 per ton. Reën in Amerika oor die volgende 30 tot 60 dae is baie belangrik en sal die prysrigtings grootliks bepaal. As dit wel reën soos die weervoorspellings tans aandui, gaan mieliepryse op 'n laer vlak bly en moontlik sojapryse ook aftrek. Ek dink mieliepryse kan ondersteuning rondom hierdie vlakke kry terwyl dit 'n goeie tyd is om vloere in te sit vir die sojapryse. Die sonneblomspotprys word ook opgetrek deur die beter sojaprys en styg dit na R8.645 terwyl die Septemberprys gestyg het na R8.890 per ton. Die koringspotprys daal na R6.597 met die Desemberprys tans op R6.265. Volgens Amerikaanse analiste gaan dit nou interessant wees om te sien of mieliepryse die sojapryse gaan aftrek en of die hoër sojapryse dalk bietjie beter mieliepryse gaan beteken. Iets om verseker dop te hou oor die volgende paar weke. Die sorghum invoerpariteitsprys in Durban daal met 7% na R6.295 terwyl uitgedopte Amerikaanse grondbone tans verhandel R32.211 per ton. Zimmatic besproeiingsstelsels is gebou om te hou met elke produk wat spesifiek ontwerp word om deel te wees van 'n pasgemaakte en buigsame oplossing wat jou behoeftes die beste sal ondersteun. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Standard Bank, Nile.ag, Toyota Ottery en Zimmatic besproeiingsstelsels. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.